waar begin dit? Ek, wat ek vanavond hier sit, hoor jy staan is gevorm deur woorde. Nie alles was negatief. Ja, dat is goeie woorde ook. Maar is ons nie geneig om die slegte, die negatieve te onthou nie? En as ons vol is van die negatieve woorde, hoe makkelijk is het as my leven so lyk om die positieve een te aanvaar? Ja, ek is opgewonde oor die woord wat die Here met my gedeel het en ek wil nie 'n preek vanaand preek nie. Vanaand wil die Heilige Gees mense bedien, maar ek moet die fondasie lê want die woord van God is die krag. En alles moet ons by die woord gaan vind, want die woord is die tweesnydende swaard. Die woord is die fondasie, die woord is die anker, die woord, alles bou ons op die woord van God. So ek wil vanaand begin en dit gaan voor op die bordjies, maar ek gaan net na die tweede slide, ek wil net met die tweede en eers begin. Die woord kom in Genesis 1 vers 3, hy sê, God het gesê, sê vir die persoon langs jou gesê, sê vir die persoon langs jou gesê, ok, het jy sê gesê, het jy jou sê gesê, het jy gesê gesê, ok, so, en God het gesê, wat het hy gesê, laat daar lig wees, en toe wat gebeur, toe was daar lig, so, wat was voor die tyd daar, ok, hoe het gelyk voor die tyd? Kom ek beskryf julle gou in Genesis 1 vers 2, die King James Version vertel het so mooi, hy sê, and the earth was without form, and void, met ander woorde leeg, sonder vorm, hy was leeg, and darkness was upon the face of the deep. So, vir iets om vorm te kry, en vol te word met wat eerste gebeur. Wat het God eerste geskep? Hy het sê, laat daar lig wees. Ok, so, die woord wat ons verstaan, die woord lig, is dieselfde woord wat gebruik word deur die Bybel, deur wat God se teenwoordigheid ook beskryf as die heerlikheid van God, wat skyn, dit wat so suiwer, so helder is dit wat skyn, want ons weet ook, die son en maan en sterre is eers op die vierde dag geskape, so God het die eerste dag lig geskap, hy sê, laat daar lig wees, en daar was lig, en omdat daar lig is, want eers as jy sien, kan daar orde kom, en toe Johannes, Jesus sien aankom, loop, dit voor hem gedoop het, en sê, hier kom die lam van God, die lig, hy sê, lig van die wêreld, wat kom lig skyn, maar die kruks is nie vanaand die lig nie, die kruks vanaand is, en God het gesê, so gaan saam met my Spreuke 18 vers 21, Spreuke 18 vers 21, julle kan het op die bord ook volg, hy sê, ons ken het, allemaal ken hierdie skrifgedeelte, as het al baie al aangaal, hy sê, dood en lewe is in die mag van die, en elkeen wat het graag gebruik, sal die vrug daarvan eet. So jou tong lever vrug op, jou tong is letterlik eindelijk so saad wat gesaai word, wat later geoes gaan word as vrug, want vrug begin eers as saad, so as jy jou tong gebruik, as jy, so, as hy woord sê die mag van lewe en dood is in die tong, so waarvoor word die tong gebruik? Om te sê, ok, so wat het God gebruik om te skep? Woorde, so hy het sy tong gebruik, want jy moet een tong gebruik, jy moet een mond gebruik om woorde te spreek. So die mag van lewe en dood is in die tong. Ek wil net vanavond hierdie versie net bietjie kom versterk, wat ons al baie keer aangehaal het, om net vir jou te wys in die skepingsverhaal, dat wat word gebruik om te skep? Wat word gebruik, want die aarde was woes en leeg, en soos as ek die direct na Afrikaanse vertaal, was hy sonder vorm. It was without form and void. What do you use to form? Wat gebruik jy om te vorm? Wat vorm? Wat het die aarde gevorm? Woorde. Sy tong, woorde. Dis die mag in woorde. Woorde het die krag om te skep. God het geskep met die woord en die gees. En ons weet, wat is die woord? Die woord is 'n persoon. Johannes 1 vers 14 sê, die woord het lewend geword en tussen ons kom woon. Wat natuurlik spreek
van Jesus self. Hy is die woord wat 'n persoon 'n persoonlikheid aangeneem het, wat eintlik 'n liggaam aangeneem het. Die woord het klaar persoonlikheid gehad, maar hy het 'n liggaam kom aanneem en tussen ons kom woon. Dis die woord van God. Hy's fisies die woord van God wat op aarde tussen ons kom woon het en hy het die woord van God absoluut uitgeleef. So woorde het fenominale krag. Dit het krag om te vorm, dit het krag om te skep. God het die aarde wat vormloos was, vorm kom gee deur die tong. Hy het sy woorde gebruik. En elkeen van ons het ook die vermoë gekry om woorde te gebruik. Ons het 'n tong gebruik. Paulus wat skryf in die kerk op 'n stadium te sê wat jy kan enige dier kan jy mak maak, maar daar's een ding wat jy nooit kan mak maak en wat is dit? Dis die tong. En uiteindelik kom waarskynlik is een van die gevaarlikste goed. Juis oor hierdie waarheid oor die tong, sodat die tong het mag om te skep. Die tong het mag om te vorm. En hy is so ernstig oor dit dat Jesus self in Matteus 12 vers 33 kom en hy praat met die disippels en die mense rondom hy sê julle moet of die boom goed maak of sy vrugte goed. Of julle moet die boom sleg maak en sy vrugte sleg, want aan die vrugte word die boom geken. OK, kom ons gaan weer terug. Wat het Spreuke 18:21 gesê? Jou woorde bepaal jou vrug. Want die woorde wat jy gebruik, jy sal die vrug daarvan pluk. Nou kom Jesus en hy sê, julle moet of die boom goed maak en sy vrugte goed, of julle moet die boom sleg maak en sy vrugte sleg, want aan die vrugte word die boom geken. So waaraan word jy geken? Aan jou? Wat bepaal jou vrugte? Jou woorde. Luister fyn na wat iemand sê en jy hoor wat in hulle hart is. Het jy al stil gesit en na jouself geluister? Soms moet jy net so 'n bietjie teruggaan na 'n gesprek toe. En dit so 'n gesprek gaan recall. Wat was ek besig om nou te sê? Kyk, party mense sê maar net altyd iets om iets te sê. Okay? En Jesus kom waarskynlik daarteen. Hy sê ander geslag, dis nou nie julle nie, maar dis die mense wat jy gepraat het. Ander geslag, julle het om slange. Hoe kan julle goeie dinge praat wanneer julle sleg is? Want uit die oorvloed van jou hart praat die mond. So as ons vanaand hoor dat daar's mag van lewe en dood in die tong spreek uit wat uit? Die tong spreek nie van self nie. Hy word geprikkel deur dit wat in die hart is. Hy sê so, hy sê, goeie mense bring uit die goeie skat van sy hart goeie dinge te voorskyn en slegte mense bring uit die slegte skat slegte dinge te voorskyn. So jy het een van twee mense in hierdie lewe. Goeie mense en slegte mense. Dis Jesus se woorde self. Daar's goeie mense, daar's slegte mense. Hoe identifiseer ons? Hoe onderskei ons die goeie mense van die slegte mense? Wel, luister na wat? Luister na hulle woorde, want hulle woorde verklap vir jou wat in hulle hart is, of hulle hart goed is of sleg is. En daai woorde wat hulle spreek, het 'n impak, want woorde het die mag om te skep. Hallo? Want lewe of dood? Die mag van die tong. Hoor wat sê vers 36. Hier is nogal 'n kan ek kom jy moet hom eintlik gaan ondersteep met 'n rooi pen in jou Bybel. So 'n bietjie van 'n waarskuwing. Kan enigiemand vir julle woorde sê? Julle almal kan praat, jy leer om te praat. Maar hoor wat sê hy so? Hy sê maar ek sê vir julle Jesus self van die woord, ek sê vir julle dat van elke ydele woord wat die mense praat, daarvan moet hulle rekenskap gee in die oordeelsdag. Want uit julle woorde sal julle geregverdig word en uit julle woorde sal jy veroordeel word. Nou, ek het nou 'n paar vertalings gaan kyk hierdie woord idle. Engels praat van idle words of die Bible in Basic English praat van foolish words, wie van julle het al foolish words beleef? Of English Standard Version praat van careless words, woorde ek gee nie om. Maak nie saak wat ek sê nie. Ek het nie 'n saak
Ek is careless oor, want onthou, by elke woord wat jy spreek, is daar iemand aan die ontvangkant. So wie impakteer dit? Want jou woorde het die mag van lewe en dood, en waar beland die mag van lewe en dood? Wel verseker op jouself, maar ook op wie? Die persoon wat het ontvang. Die persoon wat het hoor, die luisteraar. So die Bible in basic English sê, for every foolish word, the English Standard Version, for every careless word, the Good News Bible sê, it's my so mooi, sê, for every useless word. Wie van julle het al useless woorde gebruik? Wie van julle ken mense wat useless woorde gebruik? Wie van julle het al useless woorde ontvang? Wie van julle het al careless woorde ontvang? So vanavond, ek wil hierdie fondasie net leer, dat ons net sal besef wat die woord ons kom leer oor woorde. Want woorde is krachtig, woorde te impak, woorde maak een verskil, woorde vorm. En soos jy vanavond hier voor my sit, is jy deur die tyd gevorm deur woorde. Jy is vanavond hier, ek staan vanavond voor jou as die resultaat van woorde. Want woorde het die mag van lewe of dood. Woorde het skepende krag. Woorde het jou en my gevorm. Maak nie saak wie jy is nie. Die belangrike vraag, denk ek, is watse woorde het jou kom vorm? Iemand sê dit op 'n post dat ek net gesien het, die volgende sê, the best weight you'll ever lose is the weight of other people's opinion of you. The best weight you'll ever lose is the weight of other people's opinion of you. Jy sien, woorde het die mag om te bind of vry te laat. Matteus 16 vers 19 sê, ek sal julle die sleutels van die koninkryk van die hemel gee. En wat jy ook al op die aarde mag bind, sal in die hemel gebonde wees. En wat jy ook al op die aarde mag ontbind, sal in die hemel ontbonde wees. Jesus praat met ons as sy volgeling, hy praat met sy disciples en hy sê, luister, ek geef jullie die autoriteit. Julle kan bind en julle kan ontbind. Hoe gaan ons bind, hoe gaan ons ontbind? Jy sien, ons moet verstaan die impak wat ons woorde gemaak, wat spreek ons, want jou woorde kan of mense bind, of het kan mense vrylaat. En mense se woorde oor jou en my het of ons gebind of hulle het ons vryheid gegee. Dit hang af wat hulle opinies was en of ons die opinie waarheid gemaak het. Is 'n opinie waarheid? Dit sê jy nou, maar jy het nie op daai oomblik het so gesê nie. Want op daai oomblik het daai opinie jou geraak. Dit het 'n impak gemaak, dit het jou konform, dit het jou gedagte gaan konform, dit het jou gedagtes eerstens oor daai persoon gevorm, en jy het besef hoe daai persoon se gedagtes oor jou gevorm is, want hulle het 'n opinie gehad. Wie van julle het al vooropgestelde idee gehad van iemand? Ok? Ons maklik luister ons na iemand anders soos 'n opinie oor iemand wat ons nog nie eens ken, en dan ontmoet ons hierdie persoon, en dan hanteer ons hierdie persoon sommer, ek weet, is dan nie julle nie, seker ander Christene en ander kerke wat dit doen, ne? En hanteer ons het volgens wat ons gehoor het van hierdie persoon. En dit is net menslik. Hoekom? Want mense se opinie het ons mindset oor daardie persoon kom vorm. En dit is gevaarlik. Want jy sien, as ek en jy geroep is om mense vir Jesus te red, moet ons pas op dat die opinies van mense en die woorde van mense, ander mense se impak wat hulle in ons lewe of wat ons in hulle lewe kan hê, ons nie moet verhoed omdat ons geluister het na 'n opinie wat nie noodwendige waarheid is nie. En ja, al het daai persoon 'n fout gemaak, daar's 'n rede hoekom daai persoon is wie hulle is, want hulle is gevorm deur woorde. Daar's rede hoekom mense optree soos hulle optree, want hulle is gevorm deur woorde, deur hulle lewe deur. Woorde het 'n groot impak. Woorde kon ons of gebind het of nie gebind het nie. En die ding is, die realiteit is dat ek en jy moet vanaand eerlik met onsself wees. Jy moet vanaand hier sit en hoor wat die Gees van die Here vir jou wil sê, want jy is gevorm. Ek soek gou 'n volunteer. Wie kan? Nee, maar jy gaan nie werk nie. Jy kan of jy sê, kom jy gaan nie. Want jy moet 'n large t-shirt aantrek. Ek weet nie of jy large t-shirt jou gaan pas nie.
is kleiner as 'n large. Jy gaan werk. Dion. Trek hom aan. Ek weet nie of jy daai top kan uittrek en hom hoor. Los dit nog gou hemp onderaan. Is daai hemp asseblief? Okay. Sy tannie is verlei met jou spiere. Nee. Ek weet nie of hierdie gaan werk nie, maar ek het maar die idee gekry van Bolbrol. Hoop julle kan my skrif lees. Ag, jy is dom. Het jy dit al gehoor? Ja. Wie van julle het al gehoor? Jy is stupid. Jy is vertraag. Ag, jy gaan dit nie maak nie. Jy sit vanaand hier en jy het ontvang jare. Voor die tyd het hulle gebid en Gerard het hom uitgekom en sê, sê beleef, daar's woorde wat deur generasies gekom het wat nog 'n impak in mense se lewens het. Want woorde is kragtig. En daar's 'n paar woorde oor jou gesprek en ek wil 'n paar mense sê dat jy gou vorentoe kom en woorde wat jy al beleef het en gehoor het. Ek weet nie of jy al met Bovrol geskryf het in jou lewe nie, maar ek wil hê jy moet 'n paar woorde kom skryf want hy verteenwoordig hierdie T-shirt jou lewe vanaand. En as 'n paar woorde wat jy gehoor het, wat op jou geskryf is en wat jou kom vorm het. En as vanaand, want jy sê, what God reveals, God heals. En ek wil jy kom skryf, miskien net 'n woord, of een van julle of twee van julle, net 'n woord op wat jy al beleef het oor jou. Anna Marie, kom vat die vrymoedigheid. Mense, kan ons vanaand net met mekaar eerlik wees, want onthou, woorde het ons gevorm. Dip hy vinger, sister. Het ons toiletpapier of servette kry. Sanna? Een vet drulsel. Wat haar pa van gesê het. Kom. Mense, hier is 'n profetiese aksie vanaand. Ek weet nie hoekom Bolbrol nie, dit is seker een of ander koneksie met Bolbrol, maar ek het hom net in my kop gekry, Bolbrol. Wash out. Jy moet klein skryf. Wanneer as 'n koutjie pen ook moet kry, as kleiner kan skryf.
skryf hom net klein. Ook 'n paar mense wat 'n fobie met bobberel het, hier is jou koutjie. Ja, goed. Jy is hoer. Dit wat daar staan. Nee, op die. Sana? Om verstaan nou nie die oefening nie. Die slegte negatiewe woorde wat gespreek is wat ons kom vorm het. Daar's negatief, daar's wysheid. Wat jy nog sien. Wat se woorde is om oor oom gespreek wat hom kom vorm het. Nee, nie oor hom nie. Kom, daar's nog woorde. Woorde wat oor jou gespreek is. Jy is nie die moeite werd nie. Help jy hou dit in vanaand, want vanaand wil die Gees van Here mense losmaak. Ek gaan nou vir die resep gee om los te kom, maar jy moet eers die plek van erkenning kom. Van woorde wat jou seer gemaak het. Overal of koukie? Selfsugtig en geen integriteit. Verstaan hoe my oefening doen. Wat wil omskryf? So wat sê hulle as hulle dit sê? Dis niks werd. Jou muis. Jou la muis. Ek dink die rede vir die bobberel is stikkie. Jy wil nie omvat nie. Want die woorde, dit voel vuil, né? Ek weet nie hoe gaan jy skoon kom na vanaand nie. Wie van julle het al die, as gevolg van jou geloof opinies van mense gekry? Wat het hulle gesê? Kom skryf dit. Sien die goed. Dit steel ons vrymoedigheid baie keer. Want daardie woorde wil kom vorm.
Holy, holy. In 'n negatiewe sin. Is dalk ouers wat vanaand hier sit wat jou kinders 'n opinie oor jou gehad het. Is kinders wat hier sit wat jou ouers 'n opinie oor jou gehad het. Is mense wat hier sit het 'n aan die ontvangkant was van 'n frustreerde onderwyser in die klas. Dis alles goed wat 'n impak gehad het en ons gevorm het. Is huwelike wat woorde gevloei het in oomblikke van frustrasie en kwaad. The spoken word can never be turned back. Dis goed wat ons bly. En dan in situasies, dan kom daai woorde, jy onthou dit soos gister. Al is dit 15, 20 jaar terug. Want die vyand wil hê, en hy wil hê met jou identiteit en jou vorming baseer op daardie woorde. En hierdie woorde wil die waarheid van God kom steel uit ons lewe uit. Jaloesie. Uit jaloesie kom mense en hulle spreek woorde. Sien mense wat negatief vir ander mense is en hulle boelie met woorde, die realiteit is hulle is onseker oor hulle self. En dan probeer hulle iemand anders te slegter laat lyk, omdat hulle nie goed voel oor hulle self nie. En dan sit ons aan die ontvangkant en woorde het 'n impak. En vanaand moet ons weet, ons kan dit nie ignoreer, dat dit wat ons beleef het in die verlede, het skepende krag in ons gehad. Maar ek het vanaand vir jou goeie nuus. Die God wat ons aanbid, sy Hebreeuse naam is Elohim. Beteken? Weet julle wat beteken Elohim? El Shaddai beteken God almagtig. Elohim beteken skepper God. En net hy alleen is die een wat ons nie kan kom skep. En vir lank genoeg het jou lewe in 'n rigting beweeg wat die woorde bepaal het wat deur wêreldse mense gespreek is en opinies van mense wat nie emosionele volwassenheid het nie. They are careless. They are foolish words. En ongelukkig het ons hierdie foolish woorde krag gegee om te heers. Maar vanaand wil God deur die krag van sy gees die heerskappy van daardie woorde en die mag wat dit gehad het oor mense se lewens kom breek. Glo jy God kan? Amen. Iets niets kom skep. Maar die vraag nou vanaand is, hoe raak ons eers ontslaa van daardie hemp? As ek vanaand vir hom sê, trek hom net uit, en hy vat hom net so en hy trek hom net uit, wat gaan gebeur? Jy gaan baie dom wees om het so te doen, want jy gaan ons nie meer kan sien deur jou brille nie, want het gaan vol bofferol wees. En ons lag nou daaroor, maar mense, dit verstaan ek vanaand. Ons lyk so, en daarom moet ons sensitief wees oor hoe ons daarmee deel. Ag, kom oor dit, man, ag, jy is mos 'n kind van die Here, hoe nou? Nee, gentle. Ja, bou 'n brug. Weet jy die ingenieur van die lewe gemaak om te sê bou 'n brug? En weet jy wat, mense wat gewoonlik sulke woorde sê, sit met die meeste seer in hulle eie lewe. Dit beloof ek jou. Want hulle sukkel self om brug te bou. Ek wil vir julle sê, gaan toets dit. Daardie woorde wat kras is, wat seer maak,
Ek beloof jou, gaan ondersoek die persoon wat die woorde sê, sy lewe, en dan kom jy achter, hulle sit met hulle eie issues, soveel meer. Want daarom, wat die hart van vol is, leer Jesus ons, sal het uit hulle, ach kom oor dit, bou 'n brug. Hulle het nooit self oor hulle goed gekom, dus ek wil vir jou kan sê, bou 'n brug. Want ons is allemaal mense, ons is allemaal vlees en bloed, en elkeen het 'n hart, wat geraak word deur woorde. En daarom moet ons sensitief wees, vir waar ons is. En vanavond, as ek hier voor jou staan, weet ek, jy is geraak, dinge het jou geïmpakteer en jou kom vorm, en dis ook om ek een sensitiviteit in die geest wil hê, en die Heilige Geest is die sensitiviteit vir daardie seer, wat jy beleef het. En weet jy wat, die hartseerste van alles is, dis mense wat so naby ons is, wat so woorde die seerste maak. En ons kan hoeveel verskonings oor frustrasies en waar mense is, en dit maak nie saak hoeveel verskonings die persoon vir jou kan aanbied nie, in die oomblik het die woorde soos pijle jou getref. Ja, maar het was net 'n grappie. Het is net 'n grappie. Mense, grappies. Breek af. Want ek wil jou gaan beloof, ek toets dit hierin. Die persoon wat die grappies met allemaal maak, gaan maak die grap met die persoon en sien wat die reaksie is. Gewoonlik is hulle die wat nie een grap kan vat nie. Want hulle probeer altyd ander te verneder deur een grapje te maak. Het ek iets teen grapjes? Nee, daar is een tyd en een plek. Maar pas op vir een grapje as wat nie verhouding het nie. Wees versigtig. En enige grapje wat iemand anders te verneder is nie een grap nie. Want die persoon wat die ontkant ontvangkant van die grappe stap al weg en sê, was dit nou een grapje of is dit maar eindelijk wat in die battle in jou gedagtes begin en dit raak een vorming en ons begin optree volgens die woorde wat ons gevorm het en dit maak ons hart vol, want soos jy ontvang, word jou hart vol van woorde. So die vraag vanavond is, hoe oorwin ons dit? Hoe kom ons vry? Hoe raak ons ontsla. Baie versigtig. Kan ek jy die resept in die woord gee? En Heilige Gees wil vanavond mense vry maak, en ek gaan mense bedien, en ons gaan vanavond vertrou die Heilige Gees mense aanraak, en een skepende wonderwerk kom doen, want het vat een wonderwerk om jou gedagtes te vernieuwe. Soos God in enige orgaan een skepende wonderwerk kan doen, kan hy in jou brein ook een skepende wonderwerk doen, want onthou, woorde wat jy hoor, is neuronbane wat gevorm word, en het word jou waarhede, maar die waarheid van Godse woord, kan enige ander waarheid oorweldig, en een nieuwe waarheid skep. Want Jesus sê, Johannes 8:32, julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vry maak. So hier is die ding, elke persoon wat hierdie woorde in hom gesê het, Hans, kom staan net hier langsom. Ek kom en sê van, Hans het van hom gesê, ach, jy is lekker dom. Dis wat maar die eenvoudig enekie, jy is dom. Word jy kwaad as iemand vir jou sê, jy is dom? Is het lekker om het te hoor? So nou kom, word jy nie kwaad. Word jy ongelukkig. As jy ongelukkig as iemand, dit raak jou, dit maak jou seer, al word jy nou nie kwaad nie, jy is beter mens as ek. Het is illegal. So wat gebeur? Hierdie ou maak hom kwaad, my hande hier. En hy is, nou, jou hande het so uit, nie. So nou is hy kwaad vir hom. Wat doen kwaad? Kwaad bind mense. Kwaad bind mense. En solank as wat hy kwaad bly vir hom, bly hy invloed in sy gedagtes. Want hy het homself gebind aan die persoon wat hom te nagekom het. Deur wat? Deur onvergifnis. Maar wat het jy nodig om vry te kom van kwaad? Hoe word jy vry van kwaad? Ok, maar vergifnis is genade. Jy het genade nodig om vry te word van kwaad.
Dink net Jesus het nie genade gehad nie en hy moes kwaad gewees het vir ons oor die prys wat hy moes betaal het. Maar omdat hy genade gehad het, kon hy deel met sy kwaad, selfs aan die kruis. Want aan die kruis bid hy die kragtigste gebed, Vader, terwyl hy hom martel, dieselfde manne wat daai spyker deur sy hande en sy voete gekap het, wat doen hy? Hy bid vir hulle, vir wat? Vir genade. Jy sien, terwyl ek nie genade het nie, terwyl ek kwaad is, is ek gebind en ek gee daai persoon wat my te nagekom het, gee ek autoriteit oor my lewe, ek gee hulle vormingsreg oor my lewe, want ek is nou kwaad, want ek het hulle woorde letterlik opgeneem en dit het my geraak en dit het my hart geraak en dit het my nou kom vorm en weet jy wat het gevorm? Dit het my emosies ook kom vorm en nou heers daardie emosie, maar eintlik het ek hierdie persoon heerskappy gegee wat my emosie geprikkel het. Want dit was seer, dit was nie lekker nie. So nou wat doen ek hiermee? Volg die voorbeeld van Jesus. Ek het 'n stellingie gemaak, jy kan dit vir my op die bord sit. Grace given equals grace received. Hoe werk genade? Jy sien, want ek kan nie vrykom van hierdie woorde as ek nie bereid is om vry te kom van die persoon nie. Want omdat ek nog gebind is met die persoon en my emosies en die kwaad gevoelens wat ek het, het ek nog 'n plek wat hierdie persoon heerskappy oor my lewe het, want sy woorde het nog 'n effek op my, want ek is nog gebind in hierdie persoon deur onvergifnis. En nou kom leer Jesus ons om te bid. Nee, onse Vader. En hy gee vir ons die dinamika en die resep van vir genade. Hoe werk genade? Ag, ek vergewe jou. Of vergewe my. Wie van julle het genade nodig? So, wat moet ek doen as ek genade wil ontvang? You need to give grace to receive grace. Jy sien, as ek wil vrykom van hierdie woorde wat oor my gespreek is, hierdie bofrol reek wat op my lewe is en my konform het, moet ek op 'n plek kom wat ek toelaat dat God se gees deur my werk met God se genade en liefde, want jy sien die vrug van die gees is liefde. Wat doen liefde? Liefde is die enigste krag wat in staat is om te vergewe. Jy self, soos jy vanaand hier sit, dis vir jou onmoontlik om te vergewe, weet jy dit? Want vergifnis is die vermoë van liefde self. En daarom het God vir ons sy gees gegee en die vrug van sy gees is liefde. Nou leer Jesus ons om te bid in Matteus hoofstuk 6 en hy kom op hierdie punt, hy sê en vergeef ons ons skulde, want ons weet ons almal is skuldig iewers en ons het vergifnis nodig, maar dan sit hy 'n sommetjie aan hierdie vergifnis. Hy sê vergeef ons ons sonde gelyk aan soos wat? Soos ons skuldenaars vergewe. Grace given equals grace received. En dan kom in die einde van die gebed, nadat hy amen gesê het en hom afgesluit het, hoe kom in vers 14, dan maak Jesus hierdie stelling, toe hy ons leer om te bid, want dis 'n dinamika in hierdie gebed, want dis die enigste ding wat hy uitlig, gedeelte van die gebed wat hy uitlig na die tyd, hy sê, want as julle die mense hulle oortredinge vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe, maar as julle die mense oortredinge nie vergewe nie, sal julle Vader julle oortredinge ook nie vergewe nie. Waar begin dit? Ek, wat ek vanaand hier sit, ek voor jou staan, is gevorm deur woorde. Nie alles was negatief nie. Ja, daar is goeie woorde ook. Maar is ons nie geneig om die slegte, die negatiewe te onthou nie. En as ons vol is van die negatiewe woorde, hoe maklik is dit as my lewe so lyk om die positiewe een te aanvaar? Nee, dit kan nie waar wees nie. Want onthou, my vorming sê nee, dit rym nie, ek is nie wys nie. Ek is nie mooi nie. Want my vorming rym nie met dit nie. En daarom moet ons om God se waarheid te aanvaar, moet ons met die leen deel wat ons konform het.
En het begin by die plek wat ek sê, Here, ek wil begin om te wandel in die genade. Ek wil loskom van die woorde en die mensese woorde wat oor my gespreek het. Ek wil u toelaat om my nie te kom vorm, maar hoor wat sê die Gees van die Here vir my, sê ek kan julle nie niet vorm as julle nog vasthou in die ouwe nie. Ek kan jou nie kom niet vorm as jy nog hier gebind is nie, want elke kwade gevoel, elke onvergifnis, het jou gebind aan een volgende individu wat invloed en heerskappy oor jou leven toegelaat is, omdat jy nog vasthou en daar die woorde toegelaat het om jou te impakteer. Maar die Here daag ons om uit om te sê, dis tyd om los te maak, want as hy vergewe, wie kom vry? Want wat is vergifnis? Ek spreek vry. Wie spreek ek vry? Wel, ek spreek hy vir persoon vry, maar wie kom eindelijk vry? Jy bid al jare vir mense om te verander. Jy is van julle wat jy sit, en jy bid vir mense om te verander, en hulle verander nie. Hoekom? Want jy hou hulle vas. Jy staan in God se pad om te werk met hulle. Want jou kwade gevoelens het 'n blokkade gebring in God se bediening tot daai persoon. En die Here wil mense se lewens kom verander, maar ek en jy moet eers vanaand voor hom staan en sê, Here, begin met my. Kom vorm en maak my net soos U wil. Ek maak klaar met die autoriteit van die negatiewe, die opinies. Ek raak ontslaaf van die gewig van mense se opinies. En ek laat die waarheid van God se woord in, maar voor ek die waarheid kan inlaat, moet ek eers, as ek, want sy waarheid is sy genade oor ons, wat moet ek doen om sy genade te ontvang? Ek moet eers genade wys. Vergewe my, so betoon aan my genade in die mate wat ek genade betoon. So wat sê die Vader vir my en jou? Dis tyd vir 'n nuwe begin. But you need to let go. Ja, maar Here, U verstaan nie. God verstaan. Ja, maar het was onregverdig. Wel, gaan praat met Jesus oor onregverdigheid en gaan hy vir jou vinnig vertel wat is onregverdig. Ja, maar Here, ek het gesuffer. Wel, gaan praat met Jesus oor suffering. Hy verstaan dit. Maar hy het gekom dat jy en ek 'n lewe kan hê dit in oorvloed. Nie van besittings nie, maar 'n oorvloed van vryheid en wat jy los is. En die Here kom en sê, my seun, ek kom haal dit af en ek is versigtig en ek verstaan, haal die brille eers af. En dalk net ander lense op sit eers in die lewe. Okay? En hierdie is wie jy was. Maar ek wil jou nie kom beklee. Jy sien dit eers gekos van 'n vryheid. En ek wil vir jou 'n nuwe baadjie kom aantrek. Skoon gewas deur die bloed van Jesus. Geen opinie van die wêreld nie, trek jouself verder. Tweede Korintiërs 3 vers 17 sê die Here is die Gees en waar die Gees van die Here is, daar is vryheid. So wie heers oor my lewe? Mense? Of die Gees van die Here? Want wanneer die Gees van God heers, jy gaan weer hoor woorde hoor. Dit gaan nie vanaand stop nie. Die wêreld rondom jou verander nie, maar ek en jy verander onder die leiding van die Heilige Gees. So now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is the heart. Where the Spirit of the Lord, in the Bible, in basic English, said it more. Where the Spirit of the Lord is, there the heart is free. Where the Spirit of the Lord is, there the heart is free. When there's a cleansing wat plaasgevind het. Kerk vir te lank het ek en jy toegelaat dat die vorm van hierdie wêreld bepaal het wie ons is. Ek is
I am who he says I am. Nee, maar ek kan nie, ek is nie goed genoeg nie, ek is nie mooi genoeg nie, ek is nie slim genoeg nie, ek is nie dynamies genoeg nie. Ek, wat sê God oor jou? Wat is God se waarheid oor jou lewe? Wat sê die woord oor jou lewe? Wat sê hy van my en jou? Jy en ek, soos ons vanaand hier sit, wat glo in die eniggebore seun van God, is koningskinders. Jy is 'n prins en 'n prinses in die koninkryk van God. Jy is nie die stert nie, maar jy is die kop. Jy is sy hart se punt, jy is sy oogappel. Dis wat God van my en jou sê. Hy is ontsaglik lief vir jou. Sy hart en sy ingewande is in beroering oor jou. Dis wat die skepper van hemel en aarde oor jou sê. Ek het jou lief. Ek het jou so lief dat ek my seun gegee het om sy lewe op te offer sodat jy verstaan hoe ek oor jou voel en wat my waarheid oor jou is, hoeveel jy vir my werd is, want jy is duur gekoop. Met die bloed van my seun, dis die waarheid oor jou lewe, dis wat ek oor jou lewe kom skep, jy moet hierdie waarhede aanvaar, sodat God jou kan kom vorm, want te veel mense se lewens is woes en is leeg en sonder vorm, maar God sê ek wil vorm in jou lewe kom gee, ek wil betekenis in jou lewe kom gee, maar jy moet klaarmaak met die lewe van ouds, nie met 'n sonnig lewe nie, maar met die lewe wat jou kom vorm met deur mense se opinies, en jy het jou eie opinie oor jouself begin vorm as gevolg van jou ore, wat jy uitgeleen het aan mense. En God wil vanaand in hierdie plek, deur die krag van sy gees, mense se opinies oor hulle self kom verander. Want jy moet vrykom van opinies, want dis nie die waarheid nie. En vanaand wil ons vertrou, dankie, Dion, ek kan die t-shirt hou. Ek sal met die bolrol een deel. So vanavond het ons deel vir 'n maaltyd wat ons herinner aan wat God se seun vir my en jou gedoen het in die kruishout van Golgotha. Sodat ons in sy sterwe en sy opstanding 'n nuwe geboorte geskenk word. Wedergeboorte, die oorspronklike Griekse woord is to be recreated. Om herskep te word. Dis wat die Heilige Gees kom doen in ons lewe. In die innerlike mens kom en hy herskep my en ek word 'n nuwe mens deur die krag van sy Gees en sy woord wat ingeplant is, want dis sy woord en sy Gees wat nuut kom skep in ons lewe en omdat ek 'n nuwe mens is, begin dit my gedagte wêreld weer transformeer en verander en nou begin ek lieflike dinge dink. Nou begin ek loflike dinge dink. Dit wat vanuit sy troon sal vloei, dit begin ek nou dink, want dit wat my hart nou van vol is, nou begin ek dit ook spreek, want uit die oorvloed van die hart sal die mond spreek en nou is ek 'n goeie mens. Hoekom? Want ek weet ek is nuut gevorm deur God se woord. Mense se woorde is nie meer wat my vorming bepaal nie. Maar God se woord is wat my vorming bepaal. So vanaand is die uitdaging. Is jy bereid om te laat gaan? En klaar te maak? Dis Here, ek het nodig dat U my nuut kom vorm. Jesus gee vir ons die mag om te bind en te ontbind. En vanavond het ons die gesag in sy naam om die woorde wat jou gebind het te ontbind en jou vas te bind aan die waarheid van God. So as jy vanavond hier is en jy sê, Here, ek wil klaarmaak en ek wil U toelaat om my vry te maak voor ons die maaltyd van die Here saam gaan gebruik, moet jy eers jou vryheid vat. En dis die Heilige Gees wat dit kom doen. Want dit is 'n bonatuurlike, skepende wonderwerk wat vanaand in jou gedagte wêreld gaan plaasvind. Want die Gees van God het die vermoë om nuwe neuronbane te kom vorm. Die slim mense sê dis onmoontlik om 'n neuronbaan uit te vee. Maar ons aanbid die God van die onmoontlike. Jou brein, weet julle, is gevorm volgens jou lewenservarings. En God kom doen 'n nuwe vorming in mense se gedagtes vanaand.
Kom ons kry elkeen van ons 'n stukkie brood en 'n kelkie. Want wat vier ons? Ons vier ons waarde. Ons vier die waarheid van God oor my en jou. Want dit is ter wille van ons. Dit is ter wille van jou. As jy vir hom niks werd was, as jy gesê het, laat hulle maar net vergaan, kom ek vir hulle van die aardbol af. Maar die Vader het sê nee. Want so lief. Want so lief het hy jou gehad. Sê dit saam met my, want so lief het hy my gehad. Sê dit weer, want so lief het hy my gehad. Dat hy sy enige gebore seun gegee het vir my. Ter wille van my. So stap uit, kry vir jou kelkie, kry vir jou broodjie en ons gaan dit saam gebruik en dan gaan ek jou hierdie gebed leer. Die liefde wat omgedring het om gebreek te word vir my en vir jou. Sodat ek en jy in sy gebrokenheid heel kan wees en ons waarde kan vind. Die prys is betaal. Kom ons sluit ons voor. Vader, dankie vir hierdie brood. Die simbool van die liggaam van u seun. Wat u deur u liefde vir ons gestuur het. Here Jesus, dankie dat u bereid was om vir ons aan die kruis te gaan. Sodat ons kan leef met hoop, maar ook met waarde, Here. Ons is special vir u. En ons weet dit, Here, want u het vir ons gewys. En dankie dat, Here, geen groter liefde het iemand as dit is. Hy wat sy lewe vir sy vriende neerlê. En dis wat u vir ons gedoen het. Ons dankie daarvoor, Here, kom seën dit in ons liggame. En ek bid dit in Jesus' naam. Amen, kom ons gebruik dit saam. En dan die bloed. Bloed wat spreek van genade. Die bloed wat gevloei het tot vergifnis van sonde. Die bloed stel ons in staat om vergifnis te ontvang en vergifnis ook te gee. Want is die Nuwe Testament, het testament van genade. En ek en jy moet leef in daardie genade en daarom het ons die verantwoordelikheid om die genade ook te gee. Omdat ons die genade ontvang. En dis wat vanaand ons vier jou vryheid, dat jy losgekoop is van die slawerny van sonde en dat jy in oorwinning teenoor sonde kan leef. Want die duurste prys is betaal, die bloed van die Seun van God. Kom ons sluit ons oop. Vader, dankie vir hierdie druiwesap, die bloed van die Seun verteenwoordig. Here, ons wil dit vanaand gebruik in eerbied en dankbaarheid. Dankie Here vir genade. Dankie dat ons vrygekoop is. Dankie vir ons oorwinning deur die bloed van die Lam. En Here, kom reinig ons, kom heilig ons opnuut, Here, maar mag hierdie bloed ons motivering ook wees tot 'n lewe van geregtigheid. 'n Lewe wat U behaag. Kom seën ons, Here, in ons liggaam in Jesus naam. Kom ons gebruik dit saam. Wonderlik, jy kan net kelkie stuur na die kant toe. Na die tyd het ons bofrol broodjies beskikbaar. Ek wil jou gebed leer wat die psalmdigter geskryf het. Dit is 'n gebed wat ek dink ons eintlik daagliks moet bid. Ek kan my opsit Psalm 19 vers 15. Laat die woorde van my mond en die oordenkinge van my hart welbehaaglik wees voor u aangesig.
O Heere, my rots en my verlosser. In vanaand se besef van die mag, die krag van woorde, dink ek hierdie is een van die belangrikste gebede om te bid. Saam met dit bid ek altyd die gebed, sit Heere, sit 'n wag voor my mond, bewaar die deure van my lippe. Dat die woorde wat ons spreek, vir hom aanneemlik sal wees, aanvaarbaar sal wees. So wil jy vanavond net saam my staan en kom ons bid hierdie gebed saam. Kom ons sê net vir Here, Here, laat die woorde van my mond en die oordenkinge van my hart welbehaaglik wees voor die aangesig. O Here, my rots en my verlosser. Amen.